Ons lees die oordeenking vir die 7de Desember uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizette Murray. Die opskrif by vandag se gedeelte is 'n kind na my hart. Ons teksvers kom uit Matteus 3 vers 17. In die Nuwe Lewende Vertaling is dit opgeskryf as volg: Daar kom toe 'n stem uit die hemel wat sê: Hy is my geliefde seun, 'n kind so na my hart. Dawid was 'n man na God se hart. Hy het met God gewandel en na sy opdragte geluister. Om God te dien was vir hom 'n vreugde. Net so is Jesus God se geliefde seun, 'n kind na sy hart. Met Jesus se doop in die Jordaanrivier het God se stem duidelik uit die hemel gekom. Jy is my geliefde seun. Oor jou verheug ek my. Aldus Lukas 3 vers 22. Uit die Griekse vertaling is dit duidelik dat dit 'n baie intieme liefdesverklaring deur God is. Hy verbly hom in sy seun. Hy het 'n welbehae in hom. In sy seun sien hy alles wat rein en heilig en heerlik en volmaak is. In die Nuwe Lewende Vertaling noem God sy seun 'n kind so na my hart. Met die verheerliking op die berg, toe Jesus vir Petrus, Jakobus en Johannes alleen saam met hom bo op 'n hoë berg gebring het, het Jesus se voorkoms voor die disippels se oë verander. Sy gesig het soos die son begin straal en sy klere het helder wit geword. Die disippels het hulle in die heilige teenwoordigheid van God bevind. 'n Stem uit 'n helder wolk het die woorde herhaal wat by Jesus se doop uit die hemel weer klink het. Dit is my geliefde seun, oor wie ek my verheug. Hierdie keer sê die Vader ook nog, luister na hom. Navolgers van Christus moet derentyd van hierdie twee dinge seker wees. Jesus is God se geliefde seun en ons moet na hom luister. Dis ons opdrag, direk van die Vader. Here Jesus, ek wil U volg. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizette se kontak en webblad besonderhede in die inligtingsparagraaf van hierdie voorlesing. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizette se ander publikasies wat op hierdie platform beskikbaar is.